Baie welkom by ons erediens vandag. Dit is ook meer as 'n erediens, ons gaan ook die nagmaal vier in ons gemeente, by ons samekoms is dit ook nagmaal Sondag. So ek dink ek gaan vir julle geleentheid gee as julle nie wyn en brood reg gekry het, nie kan julle maar gerus hierdie uitsending net so oomblikkie laat stil staan, pause en gaan maak gerus vir jou 'n bietjie wyn of sap wat jy ook al het reg en 'n stukkie brood en dan kan ons ook later in die diens kan julle dan deelneem aan die nagmaal. Maar ek het so 'n paar afkondigings wat ek ook vinnig onder julle aandag wil bring. In die eerste plek dominee Elana Dreyer is op kraamverlof vanaf hierdie week. Die week wat kom verwag sy haar babietjie, so ons dink ook aan jou Elana en mag die Here ook die hele bevalling seën. En dan wil ons ook vir Marinda Burger geluk sê wat ook ons kassierspos in aangestel is. En terwyl ons oor die bevalling praat, Heloise Geyser, sy verwag ook hierdie week haar baba, so mag dit ook goed gaan met jou. Dan is ons derby vleisverkope weer oop, so bestellings moet voor 28 Februarie geplaas word. Dit is baie heerlike vleis en kontak gerus die kerkkantoor of kyk op die afkondigings om 'n bestelling reg te kry. Daar is 'n paar mense wat hierdie week verjaar en ons wil vir julle almal baie geluk en seën toebid met julle verjaarsdag. Maar kom ons raak net so oomblikkie stil dan, begin ons hierdie diens, hierdie ontmoeting ook in die naam van die Here, want ons is ook baie diep afhanklik van hom, vir hierdie ontmoeting om ons ook te ontmoet. Kom ons raak so oomblikkie stil. Loof die Here, want hy is goed, aan sy liefde is daar geen einde nie. Wie kan die magtige dade van die Here onder woorde bring? Wie kan sy lof ten volle verkondig? Dink aan my, Here, in u liefde vir die volk. Sluit my ook in by u redding, dat ek mag deel in die blydskap van die volk. My mag verheug saam met die wat aan u behoort. Amen. Nou geliefdes in die Here, ek groet julle. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en Jesus ons Here en Verlosser, die Here wat ook sy lewe vir ons afgelê het en in die krag van die Heilige Gees. Amen. Goed, ek nooi julle om saam te sing in die hemel is die Heer en kom ons prys en aanbid sy wonderlike naam. Smoke and savor, just a
vandag uit Exodus 12 lees, dis die instelling van die paasfees. Maar voor ons dit lees, kom ons bid eers en vra die Here se seën op sy woord. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons aanbid U vandag as die lewende Here. God, wat U net iewers in ontoeganklikheid wegkruip nie, maar U het Uself in Jesus Christus aan ons geopenbaar bekend gemaak en nooi ons tot 'n verhouding met U en ons kan ook vandag in hierdie erediens 'n uitdrukking gee aan daardie verhouding waarin ons kinders is, waarin ons ook ervaar dat U ons liefhet, waarin ons U ook kan prys vir U versorging, U bewaring van ons. Maar Here, hierdie diens is ook 'n uitdrukking van ons diep afhanklikheid van U, want sonder U is ons niks en kan ons ook niks doen nie. Ja, soos wat die Psalm ook sê, as U die huis nie bou nie, te vergeefs werk die wat daaraan bou. En daarom bid ons ook dat U met ons sal praat vandag, dat U ons in die geloof sal oprig en versterk en seën dan die woord, seën die nagmaal wat ons vandag gebruik. Ons vra dat U vir ons sal ontmoet en sal vorm deur hierdie woord. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons lees dan uit Exodus 12 vers 1. Nou hierdie deel gaan oor die instelling van die paasfeest. Paas gaan eintlik, lyk het nogal na die hele klimaks van hierdie hele verhaal wat eintlik by die plaag begin het, die eerste na die 10de plaag. Hierdie is nou net voor die 10de plaag. En die diepste wortels van ons nagmaal lê hier, wat Jesus het tydens 'n paasmaaltyd, het hy die nagmaal ingestel. By albei maaltye of etes of feeste dan, is bloed 'n belangrike faktor. Hierso in die paas, vooral paas wat Pascha wat verbygaan beteken, is die bloed van die lam, en waar daar die lam geslag is en sy bloed aan die kozijne gesmeer is, daar het die doodsengel by daar die huise verbygegaan. Maar daar die doodsengel het die Egiptenaars natuurlik getref. En by die nagmaal is het Jesus' bloed, waarin Jesus Christus ook ons van ons sonde verlos het, waar die doodsengel ook as ware in Christus deur sy bloed ons verbygaan en hy vir ons die ewige lewe gee. Hierdie fees het die verlossing vooraf gegaan, so gaan die nagmaal wat Jesus ingestel het ook die verlossingswerke wat hy sou doen vooraf. So kom ons lees dan hoe die Pascha ingestel is, wat dit sê en vir ons in ons geloof en nagmaalvieringe sê dit ook baie. In Egipte het die Here vir Moses en Aaron gesê, hierdie maand is vir julle die belangrikste maand. Dit moet die eerste maand van die jaar word. Sê vir die hele gemeente van Israel, elkeen moet sorg dat hy op die 10de van hierdie maand 'n lam vir sy gesin het, vir elke huisgesin een. As 'n huisgesin te klein is vir 'n lam, kan 'n man en sy naaste buurman die onder mekaar verdeel volgens die getal persone. Julle moet die lam deel volgens elkeen se behoefte. Dit moet 'n jaar oud rammetjie wees sonder liggaamsgebrek, 'n skaap of 'n bok. Julle moet hom goed oppas tot die 14de van hierdie maand en dan moet die hele gemeente van Israel teen laatmiddag slag. Interessant hoe die hele gemeente telkens ook genoem en opgeroep word tot die fees. En julle moet van die bloed smeer aan die sykante van die bokant, van die deurkosyn, van elke huis waar julle die lam gaan eet. Nog dieselfde nag moet julle die vleis eet. Julle moet dit gebraai eet saam met die ongesuurde brood en bitter kruie. Julle moet dit nie rou of in water gekook eet nie, maar oor die vuur gebraai met kop, bootjies, binnegoed en al. Julle mag niks daarvan tot die volgende môre laat oorbly nie.
As daar die volgende morgen nog iets oor is, moet julle dit verbrand. Julle moet dit haastig eet, aangetrek vir die reis. Skoen aan die voete en keer in die hand. Dit is die paasfees van die Here. Daar dieselfde nacht sal ek deur Egypte gaan om al die eerstelinge van Egyptenaars, mens en dier te tref. Met al die Egyptiese gode sal ek afreken. Ek is die Here. Die bloed aan die huise waarin julle is sal 'n teken wees. Waar ek die bloed sien, sal ek die huis oorslaan. En die vernietigende slag waarmee ek Egypte gaan tref, sal julle nie tref nie. Hierdie dag moet vir julle 'n gedenkdag wees. Julle moet dit as 'n fees tot eer van die Here vier. Vir julle nageslag moet dit 'n vaste instelling wees wat hulle moet vier. Dan gaan ons na vers 24. Julle en julle kinders moet altyd hierdie voorskrif eerbiedig. Wanneer julle in die land kom wat die Here vir julle gaan gee, soos hy beloof het, moet julle hierdie verpligting nakom. As julle kinders sou vra, wat beteken hierdie verpligting? Moet julle sê, dit is 'n paasoffer aan die Here omdat hy in Egypte die Israeliete se huise oorgeslaan het terwyl hy die Egiptenaars getref het. Het hy ons huise gespaar? Toe die volk in aanbidding gebuig, soos die Here vir Moses en Aaron beveel het, presies so het die Israeliete gedoen. Ons lees net tot sover. Een paar baie interessante en insiggewende dinge kom rondom hierdie instelling van die paasfees vir ons na vore, wat ons eintlik ook, wat lig werk, ook op die nagmaal vier. En in die eerste plek, die lewe, die nuwe lewe, begin met 'n fees. Hiermee word ons lewe ook gestempel as 'n fees. Die fees kan ons sê, gee as ware vorm aan die lewe. En is dit nie merkwaardig nie? Eers word hierdie fees ingestel, en dan volg die verlossing. Die fees is as ware die volk, vorm as ware die volk op pad na die beloofde land. Dit sit hulle wiele, kom ons sê maar, aan die rol, na die beloofde land en die nuwe lewe wat die Here ook daar vir hulle beloof het, uit die slawehuis. Maar dit laat my ook nogal dink aan Jesus se eerste wonderteken. Onthou julle wat was dit? Water in wyn. Waarmee die Here Jesus sekerlik ook daar in Kana vir ons met daardie wyn 'n voorspel wil gee van dit wat hy nog gaan doen. Dit wat wag. Die fees wat hy ook vir ons voorberei, en die fees wat ook aan die einde van die verlossing staan, maar wat 'n deel is van ons lewe as kinders van God. Die nuwe lewe begin hier, by 'n nagmaaltafel. Die beker is die beker van die nuwe verbond. En lewe saam met God is nie vreugdeloos nie, dis 'n fees. So nuwe lewe begin met 'n fees. Dan, die tweede ding wat ons raak sien, is dat die story van ons geloof is eintlik wat belangrik is. Die story, die verhaal, ek bedoel dan nie fiksie nie, die verhaal wat vertel van wat die Here gedoen het. Want dit gee dan betekenis aan die paasfees wat gevier word en ook vir die toekomstige geslagte waar hulle die paasfees gaan vier, gaan dit vertel word hoe die Here gered het en hoe hy is. Dit gee, kan ons maar sê, inhoud en betekenis aan die fees. Dit bring hoop. Dit vertel van God wat red, wat gered het, en wat steeds lewende God, wat steeds ek is die Here, is, wat ook in die toekoms en ook nou so optreen is. Nou die Nuwe Testament noem die verhaal of die story dan wat ons vertel, evangelie. En evangelie beteken goeie nuus. Volgende week begin ons met die Lijdensondag, daar 7 van hulle, in aanloop na die kruisiging, na ons paasviering.
En so vertel en leef ons saam met die kruisiging, die lijdensweg van Jesus en vertel en leer ons en bedink ons wat het ook vir ons beteken. En as ons sê die verhaal is belangrik, dan is het vir my nogal opvallend waar ek nou met huisbesoek ook besig is. Toen Ilana het ook voordat sy nou afgegaan het by ons ouers, jong volwassenes of jonger ouers met kleiner kinders, is het my opvallend hoe allemaal amper huis vir huis werkelijk waar actief besig is om hulle kinders kinderbybel stories te vertel, hoe hulle ook getrou is om dit vir die kinders te lees. En dit maak een mens sommer ook opgewonde oor die toekomst van ons kinders en ons huise. Die derde ding wat ons opval, die feest is vir die hele Israel. Soos die refrein word allemaal opgeroep, elk een om deel te neem. En wie nie deel neem aan die feest, die word afgesny. Eintlik sny hy homself af van die rest van die gemeente. En vra mens ook, hoe is dit dat baie mense afgesny voel en afgesny raak? Ook van die gemeente, leed dit nie miskien hier nie. Die feest bind ons aan God, maar ook aan mekaar. En ons vier hierdie feest, ook die nagmaal, collectief saam as lichaam van Christus. Ek denk ons moet al meer feest vier. Nagmaal, erediens, elkeen het elemente daarvan, maar ook ons saamkuiers en saamwerk. Maar dan sien ons ook in die vierde plek, die feest is ook daar om mense te herinner, te laat onthou, te laat gedenk, te laat dink. Nou ook by die nagmaal het Jesus ons gesê, gebruik dit tot my gedagtenis, so dikwels as jylle hierdie brood eet en hierdie beker drink. So makkelijk vergeet die mens in die sleer en die besig wees van elke dag en ach, jylle wat kinders het op school, ek onthou nog in my tyd met my kinders op school, en sy het jou mal gerei, achter al hulle goed aan, en ons het die partijke nog gehelp om besig te raak. Maar so makkelijk vergeet die mens die kern en die wesenlike van die mens, die mens wees, en waar oor het ook gaan in ons leven. Ja, ook in die COVID tyd, het baie van ons, waar ons routines verloor het, ook maar ons strukture verloor en begin vergeet, ook van mekaar. Maar belangrik, in ons onthou, word ons bewus van Godse levende teenwoordigheid by ons. Hy is so werklik, soos die tekens van die brood, soos die wijn, soos wat ons dit inneem, soos wat ons dit eet, so seker verseker die Here ons, deur sy gees woon hy in ons, is hy met ons op pad, een levende, krachtige, verlossende teenwoordigheid in sy kinders se lewe. Maar die feest is ook een onderrigmiddel, is ook een opvoedingsgeleentheid vir kinders, om hulle geloof ook te help vorm, vooral om dit wat die Here vir hulle, vir ons gedoen het. Hy sê, as jou kinders, as julle nou paasjes doen, en ek kan my dink, hoe hulle voorbereid, die slag van die bokkie, die gereed maak van die brode, al die goeders wat hulle doen, lang daarna in die nuwe land wat die Here vir hulle gee, waarin hulle gevestig sou raak, so elke jaar herhaal hulle die paasfeest, gaan hulle in voorbereiding, amper soos ons maar ook baie keer in kerstyd ingaan, en dan sal die kinders vir hulle paas vra, ma, wat beteken dit wat ons nou doen? En hy sê, dan moet julle vir hulle vertel, wat die Here vir julle gedoen het. En so bring die feest ons by aanbidding, is die mooi hoe hy hier aan die end sê, hoe hulle allemaal nadat die Here die opdracht van die instelling gegee het, die Here aanbid het,
en hulle dit net so die Here se opdragte uitgevoer, lei dit ook tot gehoorsaamheid. Die antwoord en vervulling van 'n gemeente wat saam feesvier, nagmaal, paasfees, die antwoord op die Here se ek is die Here, wie die Here is, is ons aanbidding en gehoorsaamheid. Kom ons vier dan ook vandag saam hierdie verlossingsfees, die nagmaal. En kom ons stel ons oop vir die werk van die Gees, sodat ons ook kom tot 'n lewe van aanbidding en gehoorsaamheid. Amen. Goed, ons gaan nou vir julle nooi om saam deel te neem aan die nagmaal. Maar voor ons dit doen, gaan ek eers 'n gebed doen. En dan gaan ons net so dink in die instelling, 'n bietjie die verhaal lees waar Jesus en Matteus die nagmaal ingestel het. En dan gaan ek die instellingswoord op die brood en die wyn doen. Maar kom ons bid saam. O Heer Jesus Christus, U het gesê, ek is die brood wat lewe gee. Voed ons dan ook hierdie oomblik, sodat ons nooit weer honger en nooit weer dors sal kry nie. Here Jesus, U het gesê, ek is die lig vir die wêreld. Skyn in elke donker hoekie van my lewe en gee vir ons die lig wat lewe gee. Here Jesus, U het gesê, ek is die ingang vir die skape. Laat ons deur U in en uitgaan en gee vir ons weiding, gee vir ons kos, vir ons siele, gee vir ons vervulling. Here Jesus, U het gesê, ek is die goeie herder. Dankie dat U lewe vir ons afgelê het. U het ook gesê, ek is die opstanding en die lewe. Ons glo in U, Here Jesus. En ons sal leef, al sterf ons ook. Here Jesus, U het ook gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ons kom deur U na die Vader. Here Jesus, U het gesê, ek is die ware wingerdstok en julle is die lote. Help ons om in U te bly, sodat ons baie vrugte sal dra. Ja, in Matteus 26 lees ons oor die instelling van die nagmaal, aan vers 26. En net so eentjie voor het sê dat dit was tydens die paasmaaltyd. En die disippels het Jesus gevra, waar gaan ons hierdie jaar die paasmaaltyd vier? En toe het Jesus vir die plek aangewys en toe het hulle aan tafel gegaan en dan lees ons vers 26. En terwyl hulle eet, het Jesus brood geneem en die seën gevra. Daarna het hy gebreek en vir sy disippels gegee met die woorde, neem eet, dit is my liggaam. Toe neem hy 'n beker en nadat hy die dankgebed uitgespreek het, gee hy dit vir hulle en sê, drink almal daaruit, want dit is my bloed, die bloed waardeur die verbond beseël word en wat vir baie vergiet word tot die vergewing van sondes. Ek sê vir julle, van nou af sal ek nie weer van hierdie wyn drink nie, tot op die dag wanneer ek saam met julle die nuwe wyn in die koninkryk van die Vader drink. Ons gaan dan nou ook die instelling doen op die brood, en dan direk daarna op die wyn, so, as julle meer tyd wil hê om dit bidend te gebruik, sit gerus ook die knoppie maar op pause en dan kan julle dit gebruik na die instelling en dan kan julle weer aanskakel. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van Christus. Dink daaraan en glo dat sy liggaam gebreek is te volkome versoening vir al ons sonde. Die beker van danksegging is ook die beker van die nuwe verbond. Neem dit, drink dit
en glo dat deur Jesus Christus se kosbare bloed gestort is tot versoening vir al ons sonde. Here, baie dankie dat U ons so van U liefde verseker, dat U ons so verseker van die verlossing, van U teenwoordigheid, van die nuwe lewe wat U vir ons gee. Ons kan nie anders as om sprakeloos, dankbaar en vol verwondering voor U te wees nie. Leer ons dan ook om gehoorsaam aan U te leef. Gee dat ons op U en so op ons roeping gefokus sal bly. En Here, dan dink ons ook in die besonder aan hulle wat ook hierdie week verwag om geboorte te skenk aan babas, ons dink aan Jelana en Louise, en gee dat het ook geseën sal gaan met hulle. Ons dink aan die siekes onder ons, en ons bid ook vir hulle genesing en herstel. Ons dink ook maar aan Renier, wat deur intensieve behandeling gaan. Ons dink aan hulle wat hartseer is, dat hulle sal vertroos. Ons bid vir die skole en onderwysers, hoofde, en ons vra U seën ook op hulle. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Kom ons antwoord die Here dan met genade onbeskryflik groot. Is met julle. Amen. Goed, ons wens julle dan 'n geseënde week toe.